wil net sê, Here, ek vra net dat U die gees van showmanship sal kom bid. En dat hierdie nie 'n show sal wees nie. Here, ons sny net enige sielskommunikasie af en ons vra, Here, that you will come and minister to us in spirit and in truth. So ons vat net al die vlees uit die pad uit en alle effort en alle performance en alle showmanship. Dankie Here, vat dit net kruis toe nou in Jesus naam. Dankie daarvoor. Amen. Ek het hierdie lesie het ek by die kinders gedoen en daai dag was daar 'n Stefan wat baie graag vir my wou gehelp het. Stefan, is jy hier? Ek dink nie daai Stefan is vanoggend hier nie. Nou wil ek weet, is daar 'n ander Stefan wat vir my wil kom help? Verkieslik onder 13. Is hier nie 'n Stefan, Adel, jou seentjie, is daar nie 'n Stefan onder hulle nie? Goed, dan soek ek 'n seun, ja, vir jou wil ek hê, kom hier. Jy staan nou net hierso. En daai Stefan, ek het 7 ouetjies gekry om my te help. En op 'n manier glip dit toe, dat hy, iemand anders vat sy plek, en daar's toe, hulle moes vir my hierdie bakke omdop. En toe het hy nie 'n bak om te dop nie, en hy was bitter hartseer gewees. En ons het daai dag vir hom gebid, en ek bid daai seëning nou oor jou. Dat jy so gewillig sal wees om dinge vir die Here te doen, en dat jou hart sal pyn as jy nie vir die Here kan doen, en kan oopmaak, dat die mense kan sien wat gesien moet word. Nou maar goed, sê jy jou naam weer? Marco. Goed, Marco, staan net daarso. Ons gaan 'n bietjie uit die Bybel uitwerk, want dit is so belangrik om te weet wat sê die Bybel. Maar weet julle, ek weet nie hoe voel julle ouens daar by die huis as julle alleen met julle Bybel is nie, dan sit maar partykeer 'n bietjie boring. Ja, so, die manier om met die Bybel om te gaan is mens moet verligte oë hê. Nou sit gou daai skakelaartjie daar by jou oor aan. Nee, hy is hier by jou oor. Ja, skakel hom net aan, dat die lig net kan aangaan. Nou man, daar's nie 'n skakelaar nie. Die manier om ons oë verlig te kry, is om vir die Heilige Gees te vra. So nou gaan ons gou bid, en ons gaan vra, Heilige Gees, skakel net gou die lig aan in my verstand, laat ek hierdie Bybel kan verstaan. Want anders werk ons met ons eie krag en dan is dit useless. So kom ons bid. Vader, ek en Marco kom nou na U toe, saam met hierdie gemeente, Logos, en ons kom vra, Vader, dat Heilige Gees, dis net U, wat die lig in ons verstand kan aansit. Wil U nie vir ons verligte oë van ons verstand kom gee, om die woord wat vanoggend oopgebreek word te vat, dat dit 'n revelation sal wees, dat dit 'n openbaring sal wees, Vader, sodat dit ons lewens verander. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Nou goed, as mens nou so gebid het, en jy vra vir die Heilige Gees, om die woord vir jou oop te maak, dan lyk die woord sommer baie anderste, hoor? Ek sê vir jou, dit is sommer baie lekker om dan Bybel te lees. Die Bybel sê, your words are sweet to my lips. So ons gaan kyk wat sê die Bybel vandag, maar weet jy wat ek vir jou wil leer vanoggend? Kom uit Romeine. Eers Marco, gaan ons kyk. Ons gaan vandag kyk na 7 belangrike opdragte van Jesus, die 7 belangrikste opdragte. Maar voor ons by die opdragte kan kom, moet ons 'n bietjie kyk. Efesiërs 1 vers 18 sê die volgende: Ek bid vir julle vir verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop. Toe ek jou opgeroep het jy gehoop iets lekkers gaan gebeur. So ek bid vir jou, dat jy die hoop van jou roeping sal verstaan. Daar aan die einde van jou roeping is die rykdom en die heerlikheid van 'n erfdeel. So,
So, wat ek vir jou sê, as jy daar gaan staan, en jy wil by daai erfdeel uitkom, dan gaan jy hier verby moet gaan. Want as jy nie hier verby kom nie, dan kan jy nie by daai erfdeel uitkom nie. Nou, hoe op aarde gaan ek daar uitkom? En dit, julle, staan geskryf in Romeine 10, vers 9 en 10. En dit sê die volgende. Dit sê, onthou hierdie verteenwoordig koning Jesus. En daai stukkie wat ons nou net gelees het, sê, dat Jesus is hoër as elke mag, elke krag, elke naam, elke autoriteit. Nie net in hierdie wêreld nie, maar in die wêreld wat gaan kom. So hoog is Jesus. Maar hier staan Marco. Ja, en wat het dit met Marco te doen? Wat moet jy met Jesus maak? Ja, jy kan hom vra vir die Heilige Gees, maar weet jy wat is belangrik om te doen wat Romeine 10 vers 19 sê? Dit sê Marco, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. En dis die amazing ding. Hoe word ons gered? Net voor hierdie stukkie in Romeine sê dit, wie sal vir ons opgaan tot in die hemel om Jesus af te bring? Wie sal vir ons afgaan in die doderyk om Jesus af te haal? Hy sê, nee, dit is baie na, die woord van die waarheid is naby jou. Dit is in jou hart en dis in jou mond. Nou kom ek wys gou vir jou, hoe lyk 'n ou wat nie Jesus as sy koning het nie. Hy lyk maar so. Nou as ons doen wat Romeine 10 vers 9 sê, wat sê, as jy glo dat God het Jesus uit die dood uit opgewek, dan lyk jy so. Nou as ek nou vir julle moet vra, wie van julle glo dat God het Jesus uit die dood uit opgewek? Steek bietjie op julle hande. OK, weet julle wat? Die duiwel glo dit ook. En dit maak geen verskil aan hom nie. So, as jy wil hê dat hierdie waarheid, Marco, vir jou 'n verskil moet maak, moet jy die tweede deel van die versie bysê. Onthou, jy moet iets doen met jou hart, en dan moet jy iets doen met jou mond. Wat moet jy doen met jou hart? Eers met jou hart moet jy glo. Wat moet jy glo? God het vir dood uitgewek. Kasai! Jy moet glo dat God het Jesus uit die dood uit opgewek. Nou het jy 50% uit jou toets uit. Nou is daai tweede deel. En dis die lewensveranderende deel. En dit is wat met jou mond maak? Jy moet hom bely as, wie van julle weet, wat moet jy bely? Kom ons lees weer die woord, dan kyk ons. As jy met jou mond die Here Jesus bely. Dit beteken, Here beteken koning. Hy is soos 'n meester, hy is die Here, hy is in charge. So as jou mond bely dat hy die Here is, die meester is, die koning is van jou lewe, en met jou hart glo jy dat God hom uit die dood uit opgewek het, dan sal jy gered word. So wat moet jou hart doen? Glo. Wat moet hy glo? Baie mooi, ek vergeet om hierdie ding by jou mond te sit. En nou, wat moet jou mond doen? Dit bely. Kon nie onthou nie. Hy
Hy moet koning van jou lewe wees. Ja, as jou mond bely dat hy koning van jou lewe is, kyk wat gebeur op daai oomblik. Taram! Op daai oomblik dop die Here jou lewe om. En dan lyk jy vir altyd anders. Want as jy nie vir Jesus met leef, sonder dat Jesus jou koning is, dan lyk jy vaal, jy lyk verslons, en jy lyk draderig. Maar as hy jou omgedop het, dan is jy vir altyd anders. En dit is wat gebeur. En op daai oomblik, weet jy wat gebeur rarig? Ek is so bly Dominee Piet is hier, want Dominee Piet het 'n baie wonderlike manier om te sê, die oomblik as jy vir Jesus as jou koning kies, dan haal hy die varkie uit jou hart uit, en hy kom sit die lammetjie in jou hart. En dan kan jy nooit weer die varkie in jou hart kry nie. Maar weet julle wat, hierdie varkie het 'n bietjie verkeerde patrone gehardloop. En hy het 'n bietjie 'n manier om in die modder te gaan rol. Nou wat doen hierdie skapie? Hy gaan doen dieselfde. Hy gaan rol 'n bietjie in die modder. Maar wat doen jy met 'n skapie wat in die modder gerol het? Jy was hom. Ja. Jy gaan bad hom. So as jou skapie nou 'n bietjie in die modder gerol het en sy voete het vuil geraak, beteken dit nou nie meer, ek is nou nie meer gered nie. Ek is nie meer 'n kind van die Here nie. Dit werk nie. Hierdie goed werk nie. Nou goed, wat ons nou gaan kyk. Onthou Marco, jy wil by jou erfdeel uitkom. En die manier om by jou erfdeel uit te kom, is om God se opdragte uit te voer. Want hierdie skapie moet leer om 'n nuwe patrone te hardloop. Hy kan nie meer in die varkie patrone hardloop nie. Maar nou wil ek eers 'n storie vertel, nou moet jy sit. Sit net so, dan luister ek gou my storie. En julle, hierdie is die storie van my tuinstoel. Want julle dink nou, hierdie tannie, ons het nou al hierdie goed gehoor wat jy nou al vir ons gesê het. So wat is nou eintlik wat jy vir ons wil sê? En my storie van die tuinstoel gaan nou vir julle dit 'n bietjie closer to home bring. Jare gelede het ons 'n pragtige stoep gehad sonder 'n tuinstel. En Rian sê vir my, gaan nou en gaan koop vir ons 'n mooi tuinstel vir hierdie stoep. En toe gaan ek en gaan koop 'n mooi tuinstel. En jong, ons was so trots op ons tuinstel gewees. Dit was so lekker om op ons stoep te sit by hierdie tuinstel. Maar toe kom ons nuwe hondjies. En nou weet julle, daar's nou een ding omtrent myne. Ek hou van mooi goeders en ek hou daarvan dat 'n ding mooi daar buite lyk. En hierdie stoele sonder hulle kussings lyk nie mooi nie. So dan los ek die kussings op die stoele in plaas van om hulle in te bring in die nag. En toe die honde so een vir een hierdie stoelkussings opgeëet. En toe vir jare lank staan my tuinstel sonder hulle kussings. Ai, en hulle begin al te roes en hulle begin al op spinnerakke vergader. Maar gelukkig het ek 'n broer wat sniffels in Hermanus het. Nou as julle ooit in Hermanus kom, dis so klein advertensiebreek, dan gaan julle sniffels doen. Want sniffels is 'n plek wat jy gaan rondsniffel vir goed wat ander mense nie meer wil hê nie, wat dalk jou sake gaan beter maak. Toe bel ek vir my broer in Hermanus, ek sê vir hom, het jy dalk 'n stel stoelkussings daar wat die mense kom terugbring het? En hy sê nee, maar ek sal uitkyk vir jou. Nou is nie lank daarna nie, toe bel hy vir my te sê, hoorie so, ons het nou 'n stel stoelkussings ingebring, ek stuur hulle vir jou. Jong, en hy stuur hierdie stelletjie, dit is sulke blouetjies, hulle kom net tot daar toe, en tot daar toe, en hulle is so dun. En ek dog, nee, ek dink nie dit gaan werk nie. Vat die goed by mekaar, ek sê vir hom, okay, hierdie is bietjie klein, laat my weet as daar nog goeders inkom. Goed, nou wag ek. En ek wag. Maar die kussings kom nie in nie. Na 'n lang ruk bel hy vir my, sê vir my, hoorie,
ek het nog kussings gekry, en ek dink hierdie gaan werk. Julle, en hy bring vir my hierdie kussings. Dit is fantastiese kussings, en hulle pas soos 'n handskoen. Ons het die naweek Struisbaai toe gegaan, en hulle het dit vir my saamgebring, en ons het, die kinders het nog geslaap die oggend op die kussings, en ek het hulle wakker gemaak om my kussings te kry. En ek is, toe ons by die huis kom toe, kan ek nie wag om my stoele te gaan haal wat hier agter die hoekie is nie, en ek bring hulle uit, ek pak hulle uit, ek stof hulle af, haal al die spinnerak af, ek sit die kussings reg, en ek is so chuffed. En ek kyk na my, ek lê so 'n bietjie, en ek dink, wow, dit is fantasties. En ek dink, my skoonfamilie kom kuier Desember, en nou het ek 'n mooi stoep alweer. Fantasties, wonderlik. Ek kom en is nou al 'n bietjie laat, en Rian sê vir my, nou is ons al besig om reg te maak, ek het nou al my ander goedjies gedoen, en hy kom so uit, hy sê vir my, gaan jy nie die kussings inbring nie? Maar ek is dadelik geïrriteerd. Dis soos man, jy verstaan nie hoe ek operate nie. Dis vir my belangrik dat hierdie goed mooi is. So ek wil nou nie weer die kaal stoele daar laat staan nie, en ek is nie nou lus om die kussings in te bring nie. Maar hy gaan aan, en dis alles in my kop, julle. Dis nie 'n woord wat uitkom nie. Al wat na sy kant toe uitkom is. Okay. So vergeet ek ook 'n bietjie van die hele storie, en daar gaan slaap ons die volgende oggend. Sien ek net wit volle lê oral op die stoep. En ek laat sak my kop in skaamte. Hoeveel keer het die Here nie al vir my gesê, dat ek moet luister as hy praat nie. Ken my stem. En daarom, Marco, is ons vandag hier met die 7 opdragte van Jesus, sodat ons kan weet wat hy vir ons sê. Nou ek onthou toe ek klein was, julle, nou lees ek hierdie skrif in Deuteronomium wat sê, as jy my gebooie onderhou, dan sal jy geseënd wees, jou bakskottel sal geseënd wees, jou kinders sal geseënd wees, jou nasie sal geseënd wees, alles sal geseënd wees. En ek dink, julle, wat is sy gebooie? Want ek wil dit hou, want ek soek daai seëninge. En ek dink, waar is dit? Waar gaan ek sy seëninge kry? Waar gaan ek sy gebooie kry? So vandag gaan ons 'n bietjie hierdie gebooie bymekaar sit. Kyk wat sê hy, en hoe kan ons dit gehoorsaam wees, sodat ons ook die seëninge kan kry. Maar hierdie is nie legalisties, oor doen dit, dan kry jy dat nie. Hierdie is 'n pad, wat jy verlief raak, op the lawgiver, the one who gives the instructions. En naderhand is jy so lief vir die instruksies self, dat dit nie meer gaan oor die resultate daarvan nie. Maar hierdie is die pad van lewe. So Mark, nou vat jy vir my daai stoel, jy haal hom net uit die pad uit, dat ons 'n bietjie kan kyk. Nee, net die stoel, né? Jy wil hom agter sit. Dankie. Sy. Goed. Nou gaan ek net gou vir jou nog een versie uit hierdie fantastiese Bybel van my lees. En dis Spreuke 25:2. Jy kan nou hier by my kom staan. En Spreuke 25:2 sê, dit is die eer van God om 'n saak te verberg. Sien julle hoe ek my 7 commands hier verberg? Want dit is wat God maak. Hy steek 'n bietjie sy opdragte weg, want hy sê, maar dit is die eer van konings om 'n saak na te speur. So hier is my koning Marco in operation, en hy gaan vir my die saak naspeur. Maar Marco, hierdie keer wil ek hê jy moet by nommer 1 begin, en dan gaan ons hom regdeur werk. Ons gaan hulle nie so rondom baan spring soos ons daai ander keer gemaak het nie. So, koning, is jy gereed om opdrag nommer 1 te gaan naspeur vir ons? Baie dankie, jy kan maar gaan.
opdrag nommer 1 is dat ons mekaar moet lief hê. Julle weet mos hoe werk daai ene, dis die grootste gebod. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou verstand en jou naaste soos jouself. Beloved, let us love one another. For love is of God, and anyone who loves is born of God, and knoweth God. If you love us not, you knoweth not God, for God is love. Beloved, let us love one another. 1 John 4:7 and 8. Maar Marco, as jy nie verstaan hoe lief Vader jou het nie, nou moet jy my net so drukkie gee. Dat as jy nie elke oggend so drukkie by Vader God kom kry nie, dan gaan dit vir jou baie moeilik wees om die maatjies om jou lief te hê. En partykeer is dit 'n bietjie ongemaklik, maar jy moet daai drukkie kom kry by Vader God. Ek onthou die eerste keer, toe ek vir myself gesê het, God is passievol lief vir my, toe wil my ore dit nie hoor nie. Kan jy dit sê? God is passievol lief vir my. Wat doen jou binnekant as jy dit hoor? Julle, ek het dit nie geglo nie. Toe ek vir myself sê, God is passievol lief vir my, toe cringe iets hier in die binnekant. Maar dis al hoe ons mekaar kan lief hê, is as ons verstaan hoe lief God ons het en God se liefde ontvang. Contender, are you ready for number 2? Right, koning, maak vir ons die, kom, speur vir ons die tweede ene na. Wat op aarde is dit? Staan so 'n bietjie, laat hulle sien, hou dit so vir hulle. Staan daar, hou hom so voor jou bors. Nou, wat is dit? As ek 'n liedjie daarvoor moet sing, sal dit wees. Draai om, alles van jou om. Bekeer jou, anders val jy om. En dis die storie. Nadat ons verstaan hoe lief God ons het, en hoe lief ons naaste moet hê, gaan ons moet weet, die saak van bekering is die hele tyd. 2 tree vorentoe, ietsie gebeur, bekeer jou. 2 tree vorentoe, ietsie gebeur, bekeer jou. En dis God se opdrag. Sit maar neer, kom ons kyk, wat is opdrag nommer 3? Taram! Dit is nagmaal. En dit is 'n opdrag nommer, dis nie noodwendig die volgorde waarin hierdie opdrag is nie, hoor, maar dit is nou maar die derde een wat Marco vir ons, koning Marco vir ons nagespeel. Hou hom bietjie op. Nou wil ek gou vir julle net 'n storie vertel. Daniel, as jy my sal vergun om net so knertsie van jou getuienis te sê, toe Daniel in die moeilikheid was en hom moes bekeer het van 'n ongemaklike saak. Toe hy die yskas gaan oopmaak en hy het gesê, mamma, kan 'n mens nagmaal hou met Coke en Weet-Bix? Want as jy jou bekeer het, dan het jy hierdie begeerte om net weer die woord, die gebreekte liggaam van Christus te ontvang en net weer jou verbond te hervestig. Baie dankie, koning Marco. Nou is ons by die 4de gebod. Taram! En wat is dit? Gee. En dit, onthou, ons praat nou hier van the 7 great, Jesus' 7 great commandments. So dit is 'n opsomming van sy lering in die Nuwe Testament, opgesom in afdelings om te sê, dit as ons dit moet saamvat, dan was dit een van sy groot opdragte, is dat ons moet gee. Ons kan nie net vir onsself hou nie. En dit het ons ervaar met Mufuleni. Was jy saam? Ja. Maar jy het saam ingepak. Ja, en saam by mekaar gemaak om te kan gee. Baie dankie, koning Marco. Nou is ons by die 5de ene. Wat? Daar's aan niks. En julle, dit is voorwaar. Die 5de ene is gebed. Dit is die
die groot opdrag wat Jesus vir ons gegee het, is om te bid. En weet julle, toe ek op 'n stadium nou begin ernstig bid het, dan sit ek daar op 'n stoel in die tuin, Marco, en ek praat. Rian werk kliphard by die werk, en my kinders is besig by die skool, en ander mense werk, en ek sit op 'n stoel en ek praat. Dit voel of ek niks doen nie. En dit is net daai omgekeerde wysheid wat die Here vir ons kom wys. Partykeer voel dit vir ons asof ons niks doen nie wanneer ons bid. Maar ek dink Gerard het in hierdie tyd ervaar dat aanvanklik is dit daai storie van jy kom in jou binnekamer in en jy wil 'n 3/4 uur bid en dan bid jy 4 minute en dan is jy klaar. En as jy deurdruk en jy druk deur en jy druk deur, dan kom jy by die plek waar dit 'n vreugde is om te kan bid. Maar niemand kan nog niks sien nie. Dis in die onsigbare in. So die 5de, was dit die 6de ene? Ja, is 5de. Wag, nog nie opdraai nie. Die 5de ene, groot opdrag wat die Here gegee het, is 'n onsigbare iets wat jy moet doen, is deur te bid. Kom ons kyk, waar is ons nou? 6de ene. Nou moet jy hierdie akkie vir my vashou. Is gaan maak Disciples. Ja! Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Want dit gee jou krag. Want dit gee jou krag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Dankie Marco, dit is die groot opdrag van gaan maak disciples. Nou is ons by die laaste ene en hy gaan sommer saam met hierdie ene. Want Jesus het gesê, as jy die disciples gemaak het, taram! Gaan doop hulle! Ja, en hy sê, jy gaan nie kan maar sit hom af my daar neer, en dan gaan ek nou vra dat jy nou van daar afkom, Marco, nou gaan ek vir jou die mic gee, dan sal jy asseblief met die gemeente deel, wat is die 7 groot opdragte wat Jesus vir ons gegee het? Is dit reg? Nou, dit lyk my hierdie koning Marco stap in sy koningskap in. Opdrag nommer 1 is wees lief vir almal. Nommer 2 is draai van die duiwel af na Jesus toe. Nommer 3, hou nagmale. Nommer 4, gee vir ander mense die Heilige Gees. Nommer 5, nee, reg seker nie. Okay. Bid. 6 is vertel van Jesus. Maak disciples. En nommer 7 is as jy klaar disciples gemaak het, gaan doop hulle.
dis die stories, so, en jou kroon. Ja, so ek wil net vir julle aanmoedig en net vir julle sê dat die woord is naby julle. Dit is in julle hart en is in julle mond. So kom ons glo die woord en kom ons spreek dit en kom ons wees gehoorsaam aan sy opdragte. Dis nie net opsies nie. Dis regtig bedoel om ons lewe te verryk en ons lewe te maak dat ons daai konings kan wees wat die goed naspeur en die erflating kan ontvang wat hy vir ons het.